die wonderlikste dag van my hele lewe. Toe kom aan, Doffie, jou draaikous. Ja man, ek kom, ek kom, ek kom. Ag, ek moes haar nooit vertel het nie. As ek geweet het sy sou so aangaan, sou ek haar nooit vertel het nie. Ek kan nie wag om by die kasteel te kom nie. Ai, wanneer gaan ek eendag leer om my groot mond toe te hou? Ek weet sommer almal gaan daar wees. Kan jy asseblief tog 'n bietjie stadiger swem? Toe maar, julle hoef nie bang te wees nie, dis maar net ek. En julle kan almal kom, elke een kan kom. Al die diertjies wat in die see bly kan kom. Ag, beloof jy sal nie vir prinses Truida sê ek het jou daarvan gesê nie. Asseblief tog, Lena. Ek wil nie hê jou sussie moet vir my kwaad wees nie. Ek was veronderstel om niemand daarvan te sê nie. Dis vir my so swaar om dinge geheim te hou. Geluk met jou verjaarsdag, prinses Lena. Dankie, dankie, baie, baie dankie julle. Jy gaan seker nie in die danssaal in nie, of hoe? Maar natuurlik gaan ek, Doffie. Ek wil sien hoe dit lyk. Nee, kyk, dis waar ek die streep trek. Jy kan ingaan, maar ek gaan nie saam nie. Jy's nie bang Truida gaan kwaad wees. Jy is heeltemal reg. Dis vir my lekker om jou amptelike koninklike troeteldier te wees. As sy uitvind ek het jou hiervan vertel, sal sy jou pa vra om my te vervang met 'n tuna vis. Ons sal ons litte moet roer, sissies, of ons sal nooit gereed wees vir vanaand se partytjie nie. Veel geluk met jou verjaardag, Lena. Veel geluk met jou verjaarsdag, Lena. O, oh, dis net perfek. Dis te fantasties vir woorde. Dit gaan die wonderlikste partytjie wees. Ek weet nie hoe ek ooit genoeg dankie kan sê nie. Jy is nie veronderstel om hier binne te wees nie. Jy is veronderstel om eers vanaand te sien hoe die saal lyk. O, oh, maar ek moes dit net sien, Truida. Julle het dit so mooi versier. Dit was veronderstel om 'n verrassingspartytjie te wees. Hoe het jy daarvan te hore gekom? Nee, wag, laat ek raai. Ek is seker dit was Doffie. Jy weet mos jy kan niks in die minneryk vir my wegsteek nie. Goed, dis nie al te mit nie. Jy is die nuuskierigste meermin wat daar is. Kom na my slaapkamer toe. Daar's iets wat ek jou wil wys. Ek wou dit vanaand vir jou gegee het, maar ek moet dit liewer nou doen. O, oh, ek glo dit nie. Dis te mooi vir woorde. Dis gemaak net vir jou. Maar ek weet dit is jou beste kransie. Wel, nou sit jou beste kransie. Kyk net hoe pragtig lyk dit aan jou, Lena. Hou jy daarvan? O oh, ja, ja, baie. Baie. Nou ja, dan lyk dit vir my ek het die regte verjaardaggeskenk gekies vir my kleinsus. Truida, jy's die beste suster wat enige meermin nog gehad het. Ek sal dit nooit afhaal nie, nooit in my lewe nie. Is dit nie die mooiste kransie wat jy nog ooit gesien het nie, Doffie? O, dis nie al te mit nie. Jy's gelukkig dat jy 'n sussie soos Truida het. Miskien sal ek dit dra wanneer ek my aantreklike prins ontmoet. Moenie sê jy begin alweer met daai prins storie van jou nie. Jy weet so goed soos ek, jou pa sal woedend wees as hy jou dit hoor sê. Jy sal sien, Doffie, ek sal nog eendag bo die water uitkom en 'n prins ontmoet. Ek moet sê, dit gaan my verstand heeltemal te bowe hoekom jy iemand wil ontmoet wat bene het. Gee my liewer iemand met 'n stert. Jy verstaan nie, Doffie. Daar's 'n groot, wye wêreld daarbo en ek moet dit eenvoudig sien. So, die beeldskone prinses Lena wil die wêreld bo die water sien. Nou goed dan, as sy dit wil sien, sal sy dit sien. Ek sal sorg dat die jong prinses haar aantreklike prins ontmoet. En wanneer die dom meisiekind op hom verlief raak, sal sy my moet kom smeek om haar te help. En ek sal haar help. En hoe sal ek haar help? O, dis eenvoudig, maar sy sal die prys moet betaal vir die heks Cassandra se hulp. O ja, sy sal. Sy sal 'n duur prys moet betaal. Baie duur prys. Ons ou meermannetjie wil so graag na die wêreld bo die see reis. Nou goed, laat ek haar dan help om soontoe te reis. Net 'n handvol oerseegras, 'n bietjie sous en 'n titsel grove seesand en kort voor lank sal 'n draaikolk haar wegvoer en bo die water laat beland. Hoe kan jy ure lank met 'n beeld wil dans? Ek begin bekommerd raak oor jou, Lena. Dis oor jy geen verbeeldingskrag het nie. Wel, jy sal vereers van jou droomprins moet vergeet en jou litte moet roer. Nou is ons laat vir jou regte partytjie. O, goeieste, jy's reg. Ek wil nie laat wees vir my eie partytjie nie. Wat was dit? Wat gaan nou aan? Ek het geen idee nie. Ek dink dis 'n draaikolk, Lena. Hou styf vas. Ons moet wegkom en gou ook. Ek moet sterker probeer swem. Ek kan nie. Ons word weer teruggesleep. Nee! Ah! Help my! Toffie, help my! Ek probeer, Lena, maar ek is so dronk in my kop. Swem daarvan af weg, Toffie. Is alles reg, hè, Toffie? Oeh, weet jy wat? Ek het nou net die wonderlikste droom gehad. Luister, dis nou tyd om wakker te word, Toffie, want ons is in die wêreld bo die water. Dink jy dit draai altyd so in die ronde? Kyk net hoeveel duideliker kan jy die maan en die sterre van hier bo af sien, Doffie. Kan ons nou huis toe gaan? Moet jy nie laf hou nie. Nou dat ek hier bo is, wil ek dinge ordentlik sien. Ag nee, ek was bang jy sou dit sien. Wat is daardie pofferige goed, dink jy? Hoor hier, Lena, ons gaan laat wees vir die partytjie en dan gaan jou pa verskriklik kwaad wees. Ek dink net aan al die moeite wat jou sissies gedoen het. Jy moet asseblief vir my 'n gunsie doen. Nee, ek weier volstrek. Wat dit ook al is, nee, ek gaan dit nie doen nie. Jy's my amptelike koninklike troeteldier. Jy's veronderstel om my vriend te wees. Wel, as ek jou vriend is, hoekom laat jy my al ewig in die sop beland? Swem jy so lank vooruit en sê vir my pa ek's nou-nou daar. Ek wil nog so rukkie hier buite bly. Kom aan, Doffie, doen dit vir my toe. Asseblief. Ag, nou goed dan. Maar jy moet weet, ek gaan self hulp nodig hê as jou pa uitvind ek het geweet jy kom hiernatoe sonder om hom te sê. Ek gaan sommer baie hulp nodig hê. Dankie, jy's 'n skat. Ah, die wêreld bo die water. Dink net, uiteindelik is ek hier. Klink soos mense. O, ek moet sien hoe hulle lyk. Toe, julle moet opskud, kerels. Die prinsepartytjie gaan nou begin. Prins aan boord van die skip. Dis gaaf van die kaptein om 'n partytjie te gee, maar ek wonder hoe hy uitgevind het dat dit vandag my verjaarsdag is. Wel, ek moet erken, u hoogheid, ek het so ietsie daarmee te doen gehad. Ek moes dit seker geraai het, kusgraaf. Dit sou jammer gewees het om die dag te laat verbygaan sonder om fees te vier. O my goeie. Hæ? Kusgraaf, het jy dit gesien? Toe, staan terug. Geen pad hier, julle groot skurke. Moet dit nie wag om aan my prins te raak nie. Julle sal verby Kusgraaf Tuigery moet kom voor julle te... Ag, moet jou nie laf hou nie, kusgraaf. Hier's geen skurke nie. Ekskuusie, majesteit. Maar ek het my verbeel ek het tog iets daar buite gesien. Ek betwyfel dat u hoogheid tensy dit vinne en 'n stert gehad het. Ekskuusie, majesteit. Wel, ons moet op gaan dek toe. Ons wil nie hê die kaptein moet vir ons wag nie. Reg, u majesteit. Hy is die aantreklikste ding wat ek nog ooit gesien het. Oh, wonderlik. Dit was uitstekend. Kan jy dit glo? Die prins is so spesiaal dat selfs die hemel vir hom skitter. Hoe kan ek jou ooit vir die partytjie bedank, kaptein? Jy het dit 'n onvergeetlike verjaarsdag gemaak. Ja wel, dit sou gaaf wees as u in die koning se oor kon fluister dat ek 'n nuwe skip nodig het. Ek reken die ou houtemmer is ouer as wat ek is. Ek moet net die prins ontmoet. Hier kom slegte weer. Dit lyk na 'n baie lelike storm. Jy moet liewer na die kajuit toe gaan, die majesteit. Dit lyk vir my dit gaan nogal woes raak hierbo. Nou toe, kerels, julle sal moet spring. Die partytjie is verby en ek sou sê die see is van plan om self partytjie te hou. Kom ons hys die seile en kyk of ons onder die storm kan uitseil. Maak vas daardie seil, manne. Ons moet net reguit vorentoe koers hou, dan sal ons nog 'n kans hê om hier onder die weer uit te seil. Dis groot pret die. So lekker woes en wild. In my hele lewe het ek nog nooit so 'n storm gesien nie. Die mas sal dit nooit hou met die wind nie. Stryk die seile, manne, af met hulle voordat hulle Staan op sy. Die hoofmas gaan val. Pas op, het gaan val. Pas op. Ons moet die koninklike kroon red, u hoogheid. Ag, vergeet die kroon, kusgraaf. Red jouself. Nee, wag, u majesteit, die kroon. Luister, kusgraaf. Dink jy so waar ek gee meer om vir my kroon as vir jou? Iets is fout daar. Ek moet pas op die touw. Help, help. Ons kan nie wag nie. Asseblief, ons kan nie langer wag nie. Die prins is in gevaar. Prins, waar is jy? Help my! hierteen op en hou vas. Hier is die seestrome baie sterk. Hulle sal jou wegvoer na 'n eiland hier naby. Ek is seker besig om te droom. Ek het my verbeeldings ek droom seker maar. Ek het nie meer die krag om vas te hou nie. Red uself, U Majesteit. Kusgraaf. Kusgraaf. Waarna toe dink jy gaan jy? Asseblief, U Hoogheid, laat my gaan toe. Ons is saam in hierdie ding. Hoor jy my? Ek het jou. Hou nou vas aan daardie stuk van die mas. Pas op, U Hoogheid. Majesteit! Kusgraaf! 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 Waar is jy? Is daar enigiemand wat my kan hoor? Kan niemand my help nie? Help my! Ek Prins, waar is jy, prins? Ek weet ek het nou net sy stem gehoor. Ek is seker hy moet hier iewers wees. Ag, nooit. Oh. Jy kan dit nie hieronder oorleef nie. Wat was ek? U Majesteit, is U veilig? Slaap nou. Slaap rustig. Julle is nou veilig, my vriende. Moet jy nie bekommer nie. Jy's nou hier in die O nee, hulle mag my nie hier kry nie. Ek sal jou nooit vergeet nie. Ek sal weer eendag terugkom en ek sal jou kry. Ek beloof ek sal. Waar is sy? Wat het van haar geword? Sy was waar? Ja, sy is uiteindelik klaar met skool. Ek moet gaan. Heeltemal klaar. Ek seker daar's iets in die water. Wat is dit daar? Ek hou van speletjies. My ma sien dit nie meer so goed om buite in die vars lug te kom. Kyk daar die mans julle. Hulle het seer gekry. Dit lyk of hulle skip gesink het. Gaan soek hulp iemand, maak gou. Helene, Karin, help my om hulle uit die water te kry. 1, 2, 3. Dit lyk vir my na mans, hè. My prins en sy vriend is lewendig. Ek wens hy kon weet dis ek wat hom gered het. Sies tog, wag. Ja. Moet asseblief nie so kwaad wees nie, pappa. Ek sal kwaad wees as ek kwaad wil wees. Hoekom sal ek nie wees nie? Daai sussie van jou. Hoe durf sy net so verdwyn sonder om vir my te sê? Doffie het gesê sy sal nou-nou terug wees. Nou. Sy's al die hele nag lank weg. Noem jy dit nou? Generaal Tentakel tot die diens, U Hoogheid. Nou goed dan. Laat ek jou verslag hoor, generaal. Wel ja, my dolfynpatrol het die hele nag lank bo die water gesoek, U Majesteit, en ons het sover nog geen teken van prinses Lena gesien nie. Nou maar gaan soek dan verder. Julle moet elke hoekie van die oseaan. Goeiemôre pappa. Jammer ek is laat. Wat? Uit! Uit is julle. Gee almal dadelik pad hier. Ek praat nie met jou nie, Lina. Jy skuld my 'n verduideliking. Waar was jy? Hier en daar. Hier en daar en oral elders. Jy was na die boonste wêreld toe. Wel, ek het Moenie vir my jok nie. Hoeveel keer het ek al gesê jy mag nie soontoe gaan nie? Baie keer, pappa, maar dit was nie my skuld nie. Ek is in 'n draaikolk vasgevang wat my boontoe gevat het. En gaan jy my ook vertel dis die draaikolk wat jou heel nag daar bo gehou het? Moenie nou begin grens nie, Lina. Hierdie keer gaan dit nie werk nie. Ek was so bekommerd, ek het nie 'n oog toegemaak nie. Jy's my kosbare dogter. Hoe kon jy so iets doen? Hm? Ek het nie gedink. Jy moet miskien vir 'n ruk in die rifhuisie gaan bly sodat jy kan nadink oor al die moeilikheid wat jy vir ons veroorsaak het. Goed, pappa. En jy vat nie weer vir Doffie saam nie. Jy dink baie beter as hy nie naby jou is nie. Goed. Hi Lena, kom speel krapgolf saam met ons. Ek kan nie, Truida. Pappa het my na die rifhuisie toe gestuur. Wel, miskien kan ons speel wanneer jy terugkom. Ag ja, miskien kan ons. Daar's niks erger as om gerif te word nie. Ek haat dit. Daar's niks om te doen nie. Dit klink glad nie goed nie. Doffie, jy het vir my kom kuier. En dis nie al nie, ek het goeie nuus ook. Jou pa sê jy was nou lank genoeg op die rif. Hy sê jy kan terugkom na die kasteel toe. Wonderlik, maar ek wil eers kyk hoe dit met die prins gaan. Oeps. Die prins? So dis waarmee jy so lank daarbo besig was. Ag, Doffie, jy moet tjoep stil bly. Ek het 'n prins gered en hom na 'n eiland toe geneem. Ek moet gaan uitvind of hy dalk seer gekry het. Ek moet net eenvoudig. Wel, die keer los ek jou nie weer alleen daarbo nie. Jy bedoel jy sal saamgaan? Ek het nie eintlik 'n keuse nie. O, dit gaan groot pret wees. Jy sal sien. Toe kom ons waai. Ai, ek kan nie wag nie. My prins, waar kan jy tog wees? En my asem is ook skoonveld. Jy swem nie juis goed vir 'n dolfyn nie, nie. Het jy enige idee hoe vinnig jy swem? Huh? Ek moet hom weer sien, Doffie. Hoekom? Wat maak hom so spesiaal? Jy ken hom nie eers nie. Jy sal dit nie verstaan nie. Jy's maar net 'n vis. Ek is nie 'n vis nie. Ek is 'n dolfyn. Dis nie 'n mooi ding om te sê nie. Ek is jou amptelike koninklike troeteldier. Hou jy nie van my nie? Natuurlik hou ek van jou, maar ek is lief vir hom. Hy is nie hier nie. Ag, ek kan dit sommer aanvoel. Mooi, kom ons gaan huis toe. Met my hart wat breek. Help my asseblief om hom te kry. Bly saam met my hierbo. Dit kan jy vergeet. Die koning was kwaad genoeg oor ek jou nie laas keer teruggevat het kasteel toe nie. As jy heelnag wil uitbly, sal jy iemand anders moet vra. Wel, miskien sal ek ook. Ek wens partykeer ek was liewer 'n ou goudvissie. Ek weet nie eers hoekom ek jou moet help nie. Jy het jou nie eers verwerdig om vir jou partytjie op te daag nie en dit na ons amper dood gewerk het. Maar ek het mos klaar gesê ek is jammer. Sal jy nie asseblief tog nie? Jy weet iets. Ek kan dit aan jou gesig sien. Miskien weet ek en miskien weet ek nie. As jy iets weet van my prins, moet jy my dadelik vertel. En hoekom moet ek nog gaan? Omdat ek hom liefhet, Truida. As ek hom nie weer sien nie, kan ek jou sê dat ek my sal doodtreur. Wel Lena, ek het toevallig iets oor jou prins uitgevind. Soos gewoonlik het Doffie my vertel van die prins wat hierdie aand van die partytjie ontmoet het en hoe jy hom eenvoudig weer moes sien. Ek kan ook nie 'n geheim bewaar nie. Dis waar. Ek het al hoe meer minder begin uitvra of enige iemand iets van hom weet. En my vriendin Isie, jy ken haar mos, né? Sy was al oral in die wêreld en sy weet net Truida, asseblief tog. Ag ja, nou goed dan. In elk geval, Isie vertel my sy weet presies van wie jy praat, want sy het hom verlede jaar op 'n skip gesien. Sy naam is Prins Stefan. En hy Prins Stefan. Oh, Prins Stefan en prinses Lena. Ek kan sommer sien niemand sal iets met jou kan uitrig tot jy hom gesien het nie. Wat's dit daar? Maar net 'n seekaart van hoe om by die prins se paleis te kom. Oh, Truida, gee dit asseblief vir my. Dankie, Truida. Jy's die beste sus. Daar is dit, Toffie. Dit is sy kasteel. Niemand het my gewaarsku toe ek jou amptelike koninklike troeteldier gemaak is dat soveel swemwerk deel daarvan sou wees nie. Ek kan nie glo ek het hom uiteindelik opgespoor nie. En ek kan nie glo hoeveel ek moet swem as deel van my werk nie. Doffie, as jy nie my amptelike koninklike troeteldier wil wees nie, kan ek 'n seekat in jou plek kry. Hey, waarheen gaan jy? Na die kasteel toe. Waarheen anders? Ek is nie gelukkig hiermee nie, kusgraaf. Ek is glad nie gelukkig nie. Maar die ouers weet meer omtrent hierdie soort dinge, U Majesteit. Ek bedoel, net die idee dat hulle vir my 'n bruid kies. Ek hoor prinses Anna is absoluut beeldskoon, U Hoogheid. Prinses Anna. Wat weet ek van haar? Behalwe dat sy 'n prinses is in 'n vreemde land, ver hier vandaan. U weet, huwelike is soos die bewaar die vrede, U Majesteit. Hulle verseker dat die een land nie 'n ander binneval nie. Ja, maar wat van liefde? Hæ? Huh? Asgraaf? Liefde. Wat is liefde nou vergeleke met die koninklike plig? Wel, ek dink liefde is net mooi alles. Ja, U Majesteit. Goeienaand, my prins. Huh, goeienaand se voet. Wat is so goed daaromtrent? As ek net die een kon opspoor wat my uit die see gered het en haar my vrou kon maak. Dan sal dit 'n goeie nag wees. Het jy dit gehoor, Toffie? Hy wil my graag opspoor en met my trou. Om jou te wil opspoor is een ding, Lena. Om jou op te spoor is iets totaal anders. Hy het bene en jy het nie. Dit maak nie saak nie. Nou dat ek weet hy het my lief, kan niks meer keer dat ek en hy man en vrou word nie. Ag nee, jy hoef my nie te sê nie. Ek weet dis alweer tyd om te swem. Ek kom, Lena, ek kom. Moenie eers van sulke dinge praat nie. Ek het gedink as jy hom eers sien sou dit die einde van die storie wees. Maar ek het jou gesê ek het hom lief, Truida. Jy dink jy's verlief op hom, maar jy kan nie wees nie. Hy is nie soos ons nie. Hy is 'n mens, Lena. En dis hoekom ek ook 'n mens wil wees. Sst. Ek het gesê jy moenie so praat nie. Die enigste een wat weet van die donker magte wat ons in regte mense kan verander, is Cassandra die seeheks en pappa wil nie eers hê ons moet haar naam noem nie. Waarheen gaan jy? Ek gaan met Cassandra praat. Cassandra die seeheks. Sê vir my jy maak 'n grap. Truida sê Cassandra weet hoe om ons in regte mense te verander. Sy weet ook hoe om dolfyne en seeskulpe te verander, maar ek sal haar nooit vra om dit te doen nie. Sy's 'n slegte entjie heks. Ag, twak. Ek sal doen wat ek ook al moet doen om met prins Stefan te trou. Ek moet hierdie meisiekind eenvoudig van plan laat verander. Ek dink nie dis 'n goeie idee nie, prinses. Kan ons nie teruggaan kasteel toe en daaroor praat nie? Ek weet wat ek doen, Doffie. As jy wil teruggaan, moet jy teruggaan. Dit klink nie na 'n vrot idee nie. Oh my hart. Daar moet 'n ander manier wees om by Cassandra se huis uit te kom. Die enigste pad soontoe gaan tussen die draaikolke deur. Ons kan dit nie doen nie. Ons gaan dit nie doen nie. Sê vir my ons gaan dit nie doen nie. Dit lyk vir my ons gaan dit doen. Hy het my, Lena. Hou uit, Doffie. Ek wil nie uithou nie. Ek wil uitkom. Swem net so laag as wat jy kan. Jy hoef dit net een keer vir hierdie dolfyn te sê. Ek kry skielik die gevoel dat ons nie alleen is nie. Ah, los my uit! Los my uit! Ai, los my nou uit. Dis genoeg. Ek het gesê dis genoeg. Het julle my dan nie gehoor nie? Los hulle nou uit. Ek en die prinses het iets om oor te gesels en ek wil nie hê julle moet haar opeet nie. Dis 'n verligting. Ek het nie 'n woord oor jou gesê nie, Dolfyn. As jy met my oor iets wil gesels, kan jy met Dolfie ook gesels. Ag ja, goed dan. Nou toe, gee dadelik pad hier. Los hom. Julle twee volg my. Oh, welkom by my tuiste. Ag, toe maar, moenie bekommerd wees nie. Julle is veilig solank julle by my is, my skatlammetjies. Ek weet wat jy wil hê, prinses Lena. Jy wil hê ek moet 'n mens van jou maak. Jy wil hê ek moet vir jou bene gee sodat jy op droë grond kan loop en hand aan hand met prins Stefan kan stap. Sjoe, maar hy's 'n aantreklike prins, is hy nie? O ja, hy is Cassandra. Hy's verskriklik aantreklik. Sal jy my help? Kan jy my help? O ja, ja, o ja. Ek kan jou help. Cassandra is jou vriendin. 'n Bietjie hiervan en 'n knippie daarvan. Koraalpoeier, gemaalde swartvis. Oeps, effens te veel van die swartvis. Ah, 'n bietjie seestersap sal dit regstel. Ek dink ek gaan naar word. Is jy seker daai ou sal met jou trou? Ek dink hy sal. Ja, hy sal met my trou. Hy durf jou nie weier nie. Ek kan vir jou bene gee sodat jy op droë grond kan loop, maar as hy met iemand anders trou, sal jy op sy troudag in 'n klein botteltjie seeskuim verander. Ek is nie bekommerd nie. Hy sal met my trou. Ek is gereed vir jou toormedisyne. Al wat jy moet doen is om hierdie brousel af te sluk en jou stert sal verander in wat mense noem bene. Oh, nie so haastig nie. Het jy gedink ek gaan hierdie onskatbare brousel verniet vir jou gee? Wel, wat wil jy hê? Die ding wat vir jou die kosbaarste is, jou stem. Maar oh, hoe gaan ek prins Stefan op my verlief laat raak as ek nie kan praat nie? Jy sal twee bene hê waarmee jy kan dans en jou bene sal so mooi wees. Dan is daar jou hare, jou oë. Aan die ander kant, as jy liewer die ooreenkoms wil kanselleer, dan sal Nee, ek is bereid om die prys te betaal. Dan is die ooreenkoms beklink. Voorspoed. Toe drink nou. Ek en my prins gaan kort voor lank man en vrou wees. Oh, nee, toe. Uitstekend. Fooi tog. Sukkel ons om te praat, hè? Dis moeilik om te praat as jy nie 'n stem het nie, maar 'n ooreenkoms is 'n ooreenkoms. En nou, weg is jy na die bowêreld. Ek haat dit om jou te vra, maar wat nou van my? Wat van jou, Dolfyn? Ek het amper vergeet van jou. Gee pad hier. Ekskuus dat ek gevra het. Kyk, Clara, 'n meisie loop uit die see uit. O, maggies. Sy het nie klere aan nie, Karel. Dit beteken sekerlik dat sy 'n meermin is wat 'n mens geword het. Ek moet vir haar iets kry om aan te trek. Sies tog, sy kan nie praat nie. Jy moet saam met ons na die kasteel toe kom, dan kry ons iemand om jou te help. Ons het flou geword. Sy is seker nog nie gewoond aan haar bene nie. Nou ja, ons sal hulp moet kry. En skor daar niks met haar nie. Niks, U Hoogheid. Dit is in elk geval wat die koninklike dokter sê. Dis vreemd dat sy ook op die strand uitgespoel het, soos ek en u destyds op die eiland beland het nadat ons skipbreuk gelei het. Ja, dis vir my 'n teken dat ons haar dieselfde goeie behandeling skuld as wat ons gekry het toe sy ons lewens gered het. Ja, sy is beeldskoon, kusgraaf. U kan dit weer sê, U Majesteit. Sy sal in die kasteel bly, onder my beskerming. Ja, U Hoogheid. Sy's 'n oulike meisietjie, maar dit lyk of Stefan elke dag meer verknog raak aan haar. Die meisie is van die burgerstand en sy kan nie praat nie. Jy dink tog seker nie ons seun sal dit oorweeg om met so 'n meisie te trou nie. Hy probeer maar net goed wees vir haar, dis al. As jy so sê, maar ek sou beter voel as hy eers getroud is met iemand van koninklike stand. As alles volgens plan verloop, sal dit een van die dae gebeur. Ag, kom nou my skat, ek wil nie die akrobate misloop nie. Jy's 'n wonderlike danseres. O, oh, hallo moeder, vader. Hallo Stefan. Dit pla my dat jy so baie tyd met haar deurbring, Stefan, en die koninklike hof begin skinder. U Majesteite, die akrobate het pas aangekom. Ah, fantasties. Ek dink jy sal werk moet maak daarvan as jy wil hê ons seun moet met iemand uit die adelstand trou. Moet jou nie bekommer nie. My ouers het daarop aangedring dat ek wegvaar om prinses Anna te ontmoet. Ek moet hulle wense respekteer en doen wat hulle vra. Maar ek beloof jou plegtig nou, sodra ek terugkom, trou ek met jou. Hæ? Het jy gehoor, Karel? Die prins sê hy gaan met haar trou. Wel, ek hoop so, Clara. Ek hoop van harte so. Maar jy kan nie met daardie prins Stefan trou nie, Anna. Ag Martiens, jy weet dis vir jou wat ek liefhet. Maar ek het geen ander keuse nie. My pa het besluit ek moet met prins Stefan trou en sommer dadelik ook. Dis 'n uitgemaakte saak. Jy het die prins nog nie eens ontmoet nie. Hoe kan jy met die man trou? My pa sê Stefan se land kan dalk enige bedreiging wees vir ons. Ek moet of met hom trou sodat die twee lande een kan word of daar sal oorlog uitbreek. Ek haat dit om te sien dat jy so gebruik word. Dis ter wille van ons land dat ek dit doen, Martiens. Moet jou asseblief nie bekommer nie. Ek het jou beloof ek sal met jou trou. Sodra ek die prinses gesien het, kom ek dadelik terug huis toe. U Hoogheid, die prinses wag in die troonkamer om u te ontmoet. Ja, goed, kusgraaf. Ek sal haar gaan ontmoet. Marlena kom saam met my. Ja, wel, dit sal nogal moeilik wees om te verduidelik, U Hoogheid. Ek hoef niks aan enigiemand te verduidelik nie, kusgraaf. Ek is 'n prins. Ja, U Majesteit. Jy sal sien dit gaan perfek wees. Ons moet net kalm bly. Hy sal enige oomblik hier wees. Maar sê nou net prins Stefan hou glad nie van my nie, pappa. Ons sal nou sien. U Majesteit, dis vir my 'n genoeg om prins Stefan voor te stel aan u dogter, prinses. Maar dit kan nie wees nie. Het ons mekaar al voorheen ontmoet? Ja, op die eiland waar ek destyds skool gegaan het. Jy is die een wat op my afgekom het. Dis jy wat my lewe gered het. Ek het weke gewag dat jy moet herstel, maar jy het in die bed gelê so tussen wakker en aan die slaap en ek moes uiteindelik daar weggaan. Kyk wat presies is hier aan die gang. U Majesteit, u dogter het my gered nadat ek skipbreek gelei het. As dit nie vir haar was nie, het ek dit nooit oorleef nie. Maar hoe is dit nou nie gaaf nie? Dis te gaaf vir woorde. Wel verstaan julle nie, julle twee is bestem om met mekaar te trou. Ek is die dogter baie verskuldig, maar ek moet u sê dat ek iemand anders liefhet. Jawel, wat? Jy het iemand anders lief, dis 'n belediging vir my en my dogter en dit nadat sy jou lewe gered het. Asseblief, pappa. Ek wil nie 'n woord verder hoor nie. Ek sê nou vir jou prins Stefan, as jy nie met my dogter trou nie, beteken dit oorlog. Ek sal my weermag en my vloot stuur om jou pa se koninkryk te vernietig. Pappa, as Stefan nie met my wil trou nie, dan is dit mos sy keuse. Nee, Anna, jou pa is doodreg. Jy het my lewe gered. Ek sou nie hier gewees het as dit nie vir jou was nie. Dis hoe 'n mond moet praat. Ek het geweet jy sal my kant van die saak insien. Ek kan nie wag om jou koninkryk te sien nie, Stefan. Jy sal net so lief word daarvoor as wat ek is. My ouers het 'n groot troue vir ons beplan. Daar's iewers iets fout. Daar's iewers iets groot fout. Is jy 'n vriend van die stil meisie? Ja, my naam is Doffie. O, bly te ken, Doffie. Ek wens dit was onder beter omstandighede. Die prins gaan nie jou vriendin trou nie. In plaas van met haar gaan hy met prinses Anna trou. O, maar hy moet met prinses Lena trou. As hy met enigiemand anders trou, sal prinses Lena in 'n bondel seeskuim verander. Karel, dis verskriklik. Hy trou met die verkeerde meisie. Dis nou tipies van mense, nee, as hulle maar net wil leer om na hulle harte te luister. Ek moet iewers hulp kry. Ek weet hoe jy voel, Lena, maar prins Stefan moet met Anna trou. As hy sou weier, sal dit beteken daar's oorlog en verwoesting en 'n bloedbad. Jy moet probeer verstaan. Lena! Dis wat gebeur as jy na die boonste wêreld toe kom. Ek het jou gewaarsku. Dis als die seeheks Cassandra se skuld. Doffie het my vertel dat die man met iemand anders gaan trou en dat jy in seeskuim gaan verander as dit gebeur. Ek sal dit eenvoudig nie toelaat nie. Daardie prins sal nie met 'n ander meisie trou nie, want dan is dit klaar praat met jou. Jy kan nie hier op die dek bly nie, Stefan. Dis te gevaarlik. Die skip sal sink tensy ons hom vasmaak. Ons het al die matrose op die dek nodig. Anna, gaan af onder toe. Sê vir ons wat om te doen, Stefan. Rapporteer aan die kaptein, hy sal... Anna! Martiens! Uit dogtertjie, is jy veilig? O ja, pappa. Te danke aan Martiens. Jy het my dogter se lewe gered. Beloon hom dan, pappa. Beloon ons liefde. Sê ons kan trou. Hoe weet ek dat jou pa nie my koninkryk sal binneval nie? My pa is nie 'n man wat graag oorlog voer nie, majesteit. Maar al was hy ook, dink u hy sou 'n aanval loods op 'n koning wie se dogter my lewe gered het? Hy sou dit net so min kon doen as wat ek sou weier om my dogter te laat trou met die man wat haar lewe gered het. O, pappa. Dankie, pappa. Skei uit met die storm, laat die storm bedaar. Skoort bewoners van die lug, gee pad! Jy verstaan nie mooi nie. Hulle gaan trou. Ek weet hulle gaan trou. Dis hoekom ek so O, jy bedoel hulle tweeetjies gaan trou. Ek dink hy verstaan nou, Clara. Totsiens. Geluk.